Middag almal. Hoe is dit, mense in die Hoëveld? So Basil is grumpy, want hy is honger. Ja, elke man gaan grumpy wees as hy honger is. So ja, kom ons spring sommer gou weg. Ek het vir hom, omdat dit random acts En dan moet ek nou eers wag. Die kos is letterlik soos in daar, maar dan moet ek eers wag, want ons moet nou 'n live doen. Maar so gelukkige Random Acts of Kindness Day. O, is dit hoekom jy dit gedoen het? Laat ek nou nie grumpy kan wees nie. Ja, so ek is baie oulik vandag. Ek het vir ons hierdie gekry. So Is dit Bossa? Ja, ek het vir ons Bossa wraps gaan kry, Bossa wraps. So hierso is jou wrap en chippietjies en ek het vir my 'n wrap met 'n slaaitjie gekry. Oh, okay. Want ons het nou al 'n paar van Bossa se goed getry en 'n paar van hulle lyne getry. So toe dink ek, kom ons maak sommer gebruik van die geleentheid dat ek bederf jou met 'n bederfie. Maar kom ons doen sommer 'n surprise review op Bossa. Hulle het nie geweet ons gaan hulle wraps review nie. So ja, kom ons gee maar net ons proe en ons gee net 'n lekker eerlike opinie oor hulle wraps. Ons het klaar gebid, so. Ons het klaar gebid. So hier is 'n messie en 'n vurkie as jy wil proe. Hande, pappa. Hande. Okay. Ek se dame, so ek Hande. gaan. So, eerstens wil ek net sê ek is baie beïndruk met hulle packaging. As jy Ja, dit is kyk, baie hulle nice. takeaway packaging is van die mooiste en die stylvolste wat ek nog gekry het. En wat ek like, is dit is karton, so dit is kind to nature. Ek hou van Eco-friendly. dit. Is eco-friendly as jy dit nou so wil stel. En dan kry jy jou sousietjie saam met jou Hoekom dip jy jou Okay. Proe, proe, soos altyd. Okay. Alright, ek gaan dit definitief ook try. So dan kry jy 'n lekker So jy het nou actually 'n sousietjie. ding, jy het nou actually 'n ding begin. Ons review nou kos. Ja, so dink twee keer as ons by julle deure instap, restaurante, en kom eet of takeaway bestel, ons mag dalk net 'n surprise review vir Ek het julle maar doen. bygesê ook. Ons gee net mooi reviews. Ons probeer regtig ons beste om te kyk vir die goeie en alles, om regtig die beste reviews te gee ooit, want ja, Maar mens jy wil my nie positief kwaad, wees. jy wil my nie kwaad maak as ek honger is nie. Ja, so Basil het 'n chippy in sy hand, so hy's nou happy. Ek nou happy. Maar ja, so in elk geval, in 'n nutshell, ja, ons is besig om vir Bossa gou-gou te review op hulle wraps. Dis 'n surprise review, hulle weet Super nie. baie So, lekker. hou dop, ons gaan dalk by julle ook 'n draaitjie kom maak een of ander tyd om te Heinrich. review. Heinrich, dit gaan goed met ons. Hoop alles gaan goed met jou. En ek sien Nandi watch ook. Hallo. Alright, so yes, kom ons chat gou. Yes. So kom ons proe gou-gou. So hierdie is hulle crumbed Wraps. wraps, crumbed chicken wraps. So kom ons Chicken. proe gou-gou. En ons kyk weer, ek wil net by sê oor hulle diens. Kan jy net klaar maak? Ek wil eet. Hulle diens is baie goed. Hulle het regtig ons dadelik gehelp, lekker vinnig. So dis nie as gevolg van hulle dat jy gewag het vir my nie. Ja, maar dis Bossa, Ek hulle het is 'n paar altyd goed by lekker. die till vergeet. So mense, Maar as julle vrek ons alweer. live volg, Oh my julle word. weet ek is geneig om by 'n till te staan in 'n winkel en dan vergeet Okay, ek goed. mag ek nou Ja, proe? proe jou wrap. Dankie. Okay, so die diens is goed, die packaging is I'm awesome. hungry. En dis environmental friendly. Oh wow. I think what's nice, ons doen net so 'n bietjie Engels ook, want hulle is almal Engels daarso. Cheese, Cheese divine. tomatoes, kaas. Lekker. Oh, Ek dink wat vir my lekker is, is hulle bestanddele, kan jy proe, is vars. So hulle, dit is eintlik lekker, want Spar is net daar om die hoekie van hulle, so hulle kan inhardloop om hulle vars produce te gaan dis kry. lekker. Hulle wraps is ook lekker vars. As jy kyk, dit is lekker. Hy's nie trekkerig of taaierig nie. So hulle wraps is vars. Nee, jy is baie tegnies. Hulle Ek slaaitjies ek is wil net vars. vreet. Dis lekker. Die kombinasie van die kossies werk. Dis regtig lekker. So happy. Okay. Dis lekker. Okay. So I've tasted what I need to taste. En As jy kyk ook, hulle slaaitjie het 'n lekker crisp, selfs hulle takeaway slaaitjies, want baie keer bestel jy takeaway by 'n plek, ek raak so vies. Dan kom lewer die drywer dit af en dan sit hierdie Heinrich sê moenie worry nie, ek is Afrikaans. Ons kom maar Afrikaans gooi, pappie. Okay, so Ekskuus Heinrich, ek is honger, tjom. Ek is Basil honger. is honger, so ek lyk my ek doen die review op my eie terwyl Basil eet. So ek dink die feit dat hy so lekker smil is 'n goeie bewys dat dit regtig lekker is. So Ja, dit is baie baie lekker. En anyway, haat julle dit ook as julle honger is en julle bestel takeaway en dan kom dit by julle uit en dan is dit hierdie groot bak verlepte blare en dan moet jy soek vir jou cherry tomatietjies tussenin? Onthou jy daai keer, ek sal nie name noem nie, maar dit was in die Kaap gewees met die verlepte blare en toe is daar 'n slakkie daarin. Onthou jy dit? Ja, die slakkie was 'n bonus. Ek tog is 'n crunch. Toe sit 'n slakkie. En dan wil jy nog uit die dryf, jy wil jy nog agter die drywer aan hardloop om te sê, "Hoorie so, hier's 'n probleem," en dan sy gone. Okay, maar hierdie is So- amazing. Hierdie is Maar awesome. hierdie is ongelooflik lekker. So kyk 'n bietjie hierso ook. Dis 'n ongelooflike lekker voedsame slaaitjie met sy slaai sousie. So dis regtig die moeite werd. Hierdie is nie een van hulle disse wat op special is gewoonlik nie, maar elke sent werd. Elke wat, every penny worth, né? Nee? Okay. Alright. Eet jy lekker. Okay, so Julle moet Basil's kyk enjoying. vanaand. Julle moet kyk vanaand episode kunstenaar Just James. Verskriklike stunning ou. Sy storie is so hard, hoe kan jy sê, hartroerend. Hartroerend, ja, hartroerend. It's amazing storie wat hy het. En hy's 'n ongelooflike goeie kunstenaar. Sy liedjies wat hy skryf is poëties, dit is ballades. Is amazing. Julle moet uitkyk vanaand vir Just James. Dit gaan so lekker wees om tyd saam met hom te spandeer by Baliefees, regtig. Ja, so hy's ook een van ons sangers wat optree by die Baliefees en ek dink ja, ek skakel in vanaand tussen 7 en 8. Dit is regtig 'n baie baie mooi onderhoud en daar's 'n paar interessante goedjies wat hy vir ons vertel wat nog nie almal van weet nie. So regtig ja, skakel in, dis definitief die moeite werd. En dan wil ek net weer eens sê, wat gaan ek sê? Die Bali koppies. Bestel julle Bali O, maar koppies en koop julle Bali kaartjies. Dis volgende week. Daar's nog net 'n week oor. Hierdie tyd volgende week is dit amper Baliefees. Dan sit soos in volgende dag daai kant toe. Dan moes jy al jou kaartjies gehad het. Ja. So asseblief, ek gaan weer die nommertjie op die comment sit. Onthou om julle kaartjies te bestel. Een kaartjie gee jou toegang vir die hele week en bestel jou koppies. Jy moet jou koppie vooraf bestel. Wat nice is, kom ons gooi eers, kyk, is lemoensap. Ons immuunstelsel is 'n bietjie af, so ons drink self ons lemoensappie in ons Bali koppies. Ons is onafskeidbaar van ons Bali koppies. Mense, hierdie is lekker koppies, hoor. Baie lekker. Baie cool. Maar anyway. So hulle was cool genoeg. Ja, maar jy moet nou eers die storie vertel. Wat is die storie? Gaan jy sê van die logo, Jy van die kan- bokkop, van die koppie? Dis wat ek wil sê. Ja. Maar jy kan sê. Ek So, kan nie die storie onthou Judith nie. het gehoor toe ons iets gesê het. Dankie, Judith. Ja, baie baie dankie. Sy het georganiseer vir ons om ons eie In en Om branded Bali koppies te hê. So regtig, dit is ook R120 'n koppie. So julle is welkom om ons te WhatsApp om te bestel. Dan het jy jou eie Bali feeskoppie. Maar ons is ook daarop. So as jy hou van ons gesiggies, ons cartoon gesiggies, of sommer net hou van In en Om in die algemeen, dis 'n lekker oulike prentjie wat daar op is. Lekker branded koppie. Branded koppies drink altyd beter. So ja, so regtig, julle kan bestel, dis R120 'n koppie. Dit is pre-order. So ja, julle gaan hierdie week, tussen die week en volgende week nog moet bestel as julle julle koppies betyds wil kry. So ons sal 'n prentjie ergens post in die week dat julle kan sien hoe dit lyk. Maar dit lyk nogal oulik. Ek hou van die prentjie. Basil het die prentjie design. Ons kan nie wag vir volgende week nie. Ek dink dit gaan een lekker fees wees. Ons is in vir baie baie groot dinge. Die food court, die kunstenaars, die cook-off, die koekversiering, die, ag, daar's soveel. Daar's so baie. Nou gaan baie fun wees. Ja, wat nog niemand weet nie, is ons gaan 'n koekversiering kompetisie ook hou. Dit is ons en Leon Ferreira. Mag hulle nie weet nie. Hulle Wat wil jy moet vir hulle weet, sê? hulle moet Ja, kom okay. kyk, ja. Dis ons en Leon Ferreira en die span van meneer en mevrou Fantasties. En dan Solomon van Pakama Industrial, wat baie groot bok vir sport is, en die skoolhoof Philip Breed, wat bekend staan by almal as Fanta. Fanta. So ons is 'n spannetjie van 'n groepie van 5 mense wat teen mekaar gaan compete en kyk wie die beste koek gaan versier 2 minute. In 2 minute. Ons het net gesê ons wil strategies geplaas word sodat ons die ander deelnemers kan saboteer. So hou dop, Nou daar help gaan dit veel. definitief Jy het nou net die punchline weggegee. Ja, daar gaan definitief een of ander vorm van sabotasie wees, maar hulle weet nie wie dit gaan wees nie. Hopelik saboteer hulle ons nie. Ek dink jy moet net stil bly, want jy gee al ons game plans weg. Jy moet net Ek create buzz. Dis wat ek doen. Ja. So hulle weet nie, maar ons gaan definitief een van hulle saboteer op een of ander manier. Mits hulle Julle ons checkie, eerste checkie, checkie. gaan saboteer. Dit is baie lekker. Bossa, baie baie dankie. Thank you guys. Thanks, guys. It's amazing and very tasty. So ja, kry julle wraps by Bossa. Kyk uit vir Just James se onderhoud vanaand en onthou julle balie koppies, balie kaartjies, moenie vergeet van dit nie. En dan weer eens baie gelukkige Random Acts of Kindness Day. Ons gaan 'n videoetjie later vanmiddag post wat baie spesiaal is. Dis baie na in my hart. Die video kom al seker omtrent so 10 jaar, 11 jaar Ja nee, ek saam kry met tissues, my. Pappa. Jeez. So hou dop, ons gaan hom gaan mik om hom so ergens tussen 2 en 4 vandag te post. So Baie dis nice. baie baie spesiaal. So ek wil julle graag aanmoedig, gaan kyk dit en mag dit vir julle 'n motivering wees om die lewe in 'n nuwe vars oog te sien. En hoe kan 'n mens sê, 'n leefstyl te kweek van random acts of kindness, nie net een dag nie. Nee, Ja, moet 'n leefstyl wees. dit moet 'n leefstyl wees. Maar ons het baie mense in ons lewe gehad wat ons baie gehelp het deur baie moeilike tye. So ons wil net vir julle ook baie baie dankie sê. Maar ja, ek kan nie eens dink aan daai ding nie. Dit laat my al klaar huil. Ja, dit is nogal 'n trane trekkertjie, maar dit spreek waarheid, definitief. So geniet hom, hy gaan vanmiddag gepost word en dan sien ons julle weer binnekort. Geseënde dag vir julle. Geniet hom. Moenie vergeet van die Baliefees nie. Dis nou. Dis soos nou. En julle koppies. Moenie En die vergeet koppies. nie. Ja, Maar blessings vir julle, lekker dag. En ons sien julle binnekort weer. mag die Here julle net ryklik seën en wees 'n blessing vir ander mense. Absoluut. Alright, Okay. Bye bye. nou gaan ek eet. Hy wil nie af nie. O.